die persoon links en regs van jou ook net so kan Shabbat Shalom. Dankie Dani, Dani en Rina, baie dankie. Maatjies, julle is welkom om saam met Dani en Rina te gaan. Vandag word 38, blykbaar 38 grade. En ek wil net vir dankie sê vir almal wat dit vir ons so 'n bietjie koeler maak hier binne vandag. Dat ons daarom 'n ou windjie het wat hier waai. Vandag is die 6de fees van Abba Vader. Yom Kippur. Yom Kippur. En is hierdie feesdag van Abba Vader, hierdie dag is een dag lank. Day of Atonement. Is een dag lank en is 'n dag nasionaal waar die kinders van Abba Vader hulle sondes bely. Ons moet elke dag ons sondes bely, elke oomblik wat ons sondig, moet ons sondes bely, maar vandag is 'n dag nasionaal waar ons saamkom om ons sondes te bely. En waar die hoëpriester verzoening doen vir sy kinders. Dit was die een dag in die jaar wanneer die hoëpriester agter die veil kon ingaan in die allerheiligste. Ons weet dit, dit is die een dag wat die priester by die tabernakel en die temper in die holy of holies kon ingaan. Dis die een dag wat die hoëpriester kon ingaan agter die veil met die bloed en wat geoffer is. Die lam wat geoffer is en hierdie bloed wat 7 keer besprinkel is voor die genade troon. En hoe Abba Vader dan die volk genadig kon wees. En hoe die bloed, daar waar geen sonde in is nie, hierdie sonde kon dek. En dit is wat die woord atonement of versoening beteken. Atonement beteken to cover. Met ander woorde, ek staan skuldig voor Abba Vader, dis 'n oordeelsdag. Ek staan voor Abba Vader en my Messias, die lam van God, kom staan reg voor my. He's covering me. Hy staan reg voor my. Abba Vader kyk na my deur Yeshua. Die prys wat hy betaal het. So die hoëpriester het die bloed besprinkel in die allerhoogste voor die verbondsark. Hoekom? Want is die bloed. Dis in die bloed. Die bloed sonder sondes wat kon dek vir die sondes. Dit was die een dag in die jaar wat Abba Vader sonde van die volk geoordeel het. En dit was 'n dag wat hulle bely het voor Abba Vader, wat hulle gesmeek het vir vergifnis. Wat se sondes het hulle gevra vergifnis? Kan ek jou vra, kan ons vandag vir Heilige Gees vra om my en jou te kom deurgrond en te kom vra my Abba, wat is dit? Wat is dit waar ek sondig? Ek het baie. Maar 'n hele dag saam wat waartoe roep hy ons? Wat mis ek ietsie Abba? Mis ek ietsie in waar ek sondig en ek besef dit nie. Want baie kere doen ons sondes en ons besef dit nie. En ons kan aan ons bid, dan sê mense maar ek gooi sommer daai nou ook in. Abba vergewe my die sondes wat ek nie weet nie. Maar jy sien as jy nie weet wat jy verkeerd doen nie, dan is dit nie waarlik repentance nie, want dan gaan ek nie ophou daarmee nie. So Abba Vader leer vir Moses in Levitikus 16, dit is hoe jy hierdie offer moet bring. Hierdie bloed is wat moet betaal vir die dood. Want die bloed is lewe en sonde bring dood. Hoekom moet bloed betaal vir die dood? Bloed verteenwoordig lewe. Die bloed wat geen sonde in het nie, betaal vir die bloed wat waar daar sonde is. As mens jou liggaam vat, alles binne in jou kan perfek werk. Maar as jy die bloed uithaal, is daar geen lewe nie, geen bloed, geen lewe. In Levitikus 17 vers 11 sê Abba Vader, want die siel van die vlees is in die bloed en ek het dit aan julle op die altaar gegee om vir julle siele versoening te doen, want die bloed bewerk versoening deur die siel. So omdat die lewe in die bloed is, kan bloed betaal vir sonde. So hoor gou-gou die woordjie vir bloed in Hebreëus is die woordjie
dam. Dankie oom Gerrit, gewag vir oom. En hierdie Hebreëse woordjie dam vir bloed word met twee letters gespel, Dalet en die Mem. En elke letter, weet ons in Hebreë, het 'n prentjie. Die Dalet se betekenis is 'n deur. Dis 'n deur, soos daai groot deur wat oop staan. Hierdie deur Hierdie prentjie van Dalet is 'n deur wat toe is wanneer ons gebore word. Ons word almal gebore in sonde. En hierdie deur is toe en dan kom klop Yeshua aan die deur. In Openbaring 3 vers 20 staan, kyk ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan na hom toe en saam met hom 'n maaltyd hou en hy met my. So hierdie Dalet van bloed is 'n deur wat toe staan tot en met ek Yeshua aanvaar, dan gaan die deur oop. Ek en jy het nodig om die deure van ons harte oop te maak vir ons Messias in ons lewens. Dis die woordjie Dalet, dan die woordjie Mem beteken lewende water. Lewende water. Lewende water, water wat borrel. Kan jy hom so vasdraai, Andre, ek dink jy ons moet hom toemaak. Wil hy nie? All good. Hierdie woordjie Mem beteken lewende water, water wat so borrel. En dit is wanneer ek ja sê vir Yeshua, die lewe wat so strome van lewende water uit my binneste sal vloei. En dit is wat die Mem voorstel. So sit ek hierdie twee prentjies by mekaar van bloed, van dam, in Hebreë, dan is dit die deur van my hart wat toe is van geboorte af, waaraan Yeshua kom klop, word oopgemaak, sodat die stroom van lewende water daaruit kan vloei deur die bloed. Hierdie en dit is die bloed van Yeshua wat betaal het sodat ek hierdie deur kan oopmaak sodat hy kan inkom en dat ek hom saam met hom kan fees hou en dat ek hierdie lewende water kan ontvang. Dit is net die bloed van die lam wat ons kan vrymaak. En hoe amazing is Abba dat hy ons roep na 'n dag toe om te repent, 'n dag om versoening te doen en dan gee hy vir ons wat ons nodig het, dis ons hoef nie betaal met ons eie bloed nie. Ja, maar Vader gee die dag van versoening, hy gee vir ons hierdie geleentheid vandag, om die deur van ons harte oop te maak. En ek wil jou vra, is jy okay dat, kan jy hoor dat Yeshua klop, kan Yeshua vandag instap in jou hart, en kan hy daar ook iets op die tafel van jou hart kom neerskryf? Oor dalke sonde of iets wat jy verkeerd doen, kan hy vandag met jou kom praat? Want hy gee ook vir jou die middel tot die versoening. Hy gee vir jou die bloed. So Levitikus 16 vers 17 sien ons die bloed moet betaal. Die bloed moet betaal, die bloed sonder sonde. Maar Moses moes luister, want daar was 'n manier hoe die hoëpriester moes betaal het vir die hele volk op hierdie dag. Daar was 'n hele ritueel, 'n hele manier wat moes gebeur het. En dit kan jy gaan lees in Levitikus 16. Jy kan ook luister na hierdie week se dag van versoening, boodskappe wat van maandag tot vrydag uitgegaan het, gaan luister gerus. Maar hier leer Abba Vader vir Moses hoe om te doen dit wat Yeshua kom vervul het. Want Yeshua sê in Matteus 5 vers 17, ek het nie gekom om die wet te kom vernietig nie, maar om dit te vervul. Jy sien Levitikus 16 praat van hoe die hoëpriester een keer per jaar in die allerheiligste ingegaan het en dit was die dag van versoening. En Abba Vader sê vir Moses in Levitikus 16 presies hoe hierdie hoëpriester dit moet doen. Niemand anders kan sy teenwoordigheid inkom nie, die hoëpriester. En dan is daar sekere prosedures. Hy moes die bloed gevat het en met sy vingers 7 keer gesprinkel het voor die versoeningsdeksel in die tabernakel. En wanneer hy dit gedoen het, het hy uitgekom en na die altaar toe gegaan en dan het hy 7 keer op die altaar ook hierdie bloed besprinkel. En ons weet die getal 7 beteken volmaaktheid, volledigheid, perfektheid van Abba Vader. En Abba Vader leer Moses en sê vir hom om hierdie volmaakte verlossing, hierdie volmaakte versoening vir hulle sondes, hierdie volmaakte vrymaking van sondes, hoe om dit te doen, en wat die hoëpriester en sy
wat die hoofpriester alles moet gedoen het, in die bloed 7 keer, hoe hy die bloed 7 keer gesprinkel het. En net so kom Yeshua as die perfekte offerlam van Abba en hy stort op 7 plekke sy bloed. 7 plekke stort hy sy bloed. Yeshua is nou ons hoofpriester en Hebreërs 9 vers 11, 9-11, Hebreërs 9 vers 11, Yeshua wat opgetree het as hoofpriester van die toekomstige weldade, het deur die groter en volmaakter tabernakel wat nie met hande gemaak is nie, dit wil sê, wat nie aan die skepping behoort nie, ook nie met die bloed van bokke en kalvers nie, maar met sy eie bloed, eenmaal ingegaan in die heiligdom en 'n ewige verlossing teweeggebring. Ja, Yeshua ons hoofpriester het gekom as die lam. Hy het gekom en hy het Abba Vader, hy het ook gekom as die hoofpriester en hy het Abba Vader sy tabernakel ingegaan, wat nie deur mense hande gemaak is nie, maar hy het in die tabernakel van die hemele ingegaan en hy het eenmaal betaal vir ons sondes. Dit beteken nie, dat as ek nou sondig en hy het betaal daarvoor, dat ek môre weer kan sondig nie. Van die begin af, van Genesis af, was dit toch altyd Abba Vader se voorneme, om in 'n diep intieme verhouding saam met my en jou te wandel. Van die begin af, was dit nog altyd Abba Vader se hart, dat ek en jy saam met hom in verhouding kan wandel. Hy het my en jou geroep as verbondsvennote, en die vand het dit gehad. Die vand het probeer om dit in die wiele te ry. Vandat Adam en Eva gesondig het in die tuin van Eden, is daar hierdie muur van afsondering tussen die mens en sy skepper. Want Papa God is heilig. Wat beteken, hy is afgesonder van sonde. Heilig, die boertjie kadosh. Kadosh wat beteken afgesonder. Afgesonder van sonde. En wat is sonde nou weer? In Johannes 3 vers 4 is wanneer ek Abba Vader se woord nie gehoorsaam nie. Wanneer Abba Vader vir my en jou iets sê en ek en jy doen dit nie. As ons dit nie doen nie, dan is dit soos twee rigtings wat gebeur. Dis Abba wat daai wee stap en hy wil gehad het, ek moet saam met hom stap, maar nou sê ek, nee Abba, ek gaan hier nie gehoorzaam wees nie, dan draai ek 180 grade om en ek stap aan 'n rigting in. Dis wat gebeur. Jy sien, ons is sondig, omdat ons sondig is, omdat daar sonde is, is ons geskei dan van Abba Vader af, en daarom het Yeshua kom betaal, en daarom is daar versoening, dat ons Abba Vader kan nader. Romeine 3 vers 22 sê, want ek het nou die dag, het ek hierdie gehoor van hierdie ou wat sê, maar ek sondig nie. Romeine 3 vers 22 sê, almal het gesondig. En wat, omdat almal gesondig het, wat gebeur? Dit ontbreek hulle die heiligheid van God. Met ander woorde, die bloed moet betaal dat ek kan terugkeer na Vader toe. Almal van ons het gesondig en dit ontbreek ons van die teenwoordigheid van Abba Vader. Hierdie skeiding wat sonde gebring het, het Papa God sy hart baie seer gemaak, het sy hart diep, diep seer gemaak. Want sy hart was dat ek en jy saam met hom in verhouding stap, dat ek en jy hom sal shema en sal gehoorsam. Shema wat beteken Heer, listen en obey. Waar ek hom sal shema. En die vand het kom breek deur dat ons sondig. So vandag is die dag van versoening en wat se sonde is daar waar Abba Vader in hierdie rigting loop en hy roep jou om saam met hom te stap, maar ek draai 180 grade teenoor sy woord. Wat doen ek en jy? Wat is dit wat ek en jy vandag repent? Want vandag is hierdie dag. Vandag is hierdie dag wat nasionaal, waar ons allemaal saam vir Abba Vader kom vra, Abba, vergewe ons sondes. Maar as ons nie weet nie, dan los ons sekere sondes uit nie. En in die week, in die dag van ons sag, toe sê ek, Abba, asseblief, wys vir my, waar maak ons u seer, Papa God? Waar luister ons vir die vyand? Waar stap ons weg van u af, Abba? Papa God, waar sondig ek? Wys vir my, want as ek weet, kan ek vir jy sê, Abba, ek is so jammer. En ek sal dit nie meer doen nie.
Ek sal dit nie meer doen nie. En ek wil vir jou vra, sal dit okay wees as Abba vandag vir jou wys? Want wat is sonde? Want het maak Abba se hart seer, want sonde bring skeiding, nê? Sonde bring skeiding. Wat is sonde voel jy skuldig oor? Bely dit vandag. Nie net sê ek sorry nie, maar maak weer wel en sê vir Abba, Abba help my om dit nie weer te doen nie. Wat se sonde is, moet Yeshua se bloed wat ten duurste betaal het, vandag betaal vir my. Want jy sien, Lucifer se naam is to cover it. To cover it. Hy wil nie hê ek en jy moet weet wat se sonde ons doen nie. Hy wil nie hê ons moet weet nie. En dis hoekom ons uit die woord uit hou, en dis hoekom hy ook verkondig, somme in kerke, skeer die Ou Testament uit, want dit sê vir jou wat is sonde. So hy cover het, hy wil hê ek en jy moet nie weet wat se sonde ons doen nie. Want sien, as jy nie jou sondes bely nie, as jy nie waarlik Teshuva nie, dan is daar nog 'n skeiding tussen jou en Abba. En dit is hoe belangrik dit is. As ons nie waarlik, wil jy regtig by Abba op sy skoot wees, dan het ek en jy nodig dat Abba vir ons wys, maar Roef, in hierdie area van jou lewe, hier sondig jy, en my lysie is vol. Ek het oral plek waar ek sondig. As ons nie besef wat ons verkeerd doen en sondig nie, vat ons ook sekere goed baie ligtelik op. Ek meen, as ek die heeltyd vloek, as ek die heeltyd, kom ons sê eerder steel, as ek die heeltyd steel en ek weet nie, ek mag nie steel nie, hoekom gaan my pla? So, my vader leer my, hy het ons geskape om intiem in verhouding en in vennootskap op aarde saam met hom te wandel. Abba Vader het my en jou geskape om intiem saam met hom te wandel en die vyand het gekom om daai verhouding te breek. Maar net voordat die vyand gekom het om daai verhouding te breek, wat het gebeur wat die vyand gedink het, maar kom ons breek die verhouding. Kom ons breek die verhouding, want Abba Vader het die mens gemaak met 'n doel. Ja, Abba Vader het gesê, ek maak hierdie mens volgens hierdie doel, en as hierdie mens saam met Abba Vader wandel, sal hy in daardie doel lewe. So kom ons breek die verhouding, kom ons kry hom om te sondig, dan gaan hy in die doel lewe wat Abba Vader vir hom het nie. So in Genesis 1 vers 28, Genesis 2 vers 15, gee Abba Vader vir ons 7 redes, hoekom hy my en jou geskaap het. 7 redes. Hoekom hy my en jou geskaap het, en as jy daarna wil kyk, ons begin oor 2 weke weer met Bereshit, en daarin bespreek ek het in detail, vandag baie opsommend. Abba Vader het my en jou eerste geskaap om vrugbaar te wees. Hier is party mense wat nou baie kinders het, wat sê, daar het ek nou nie misluk nie. Abba Vader het my en jou geskaap om vrugbaar te wees. Vrugbaar is die woordkie para, dit is om te groei. Is om te groei, maar dit beteken nog iets, om die vrug van die gees te dra. So, Abba Vader het my en jou met 'n doel geskape, is ek en jy besig om daardie doel te lewe, is ek en jy besig om te groei, en dra ons sy vrug. Ons moet groei en vermeerder, maar ons moet in die eerste plek vrug dra van die Heilige Gees. Dan sê Abba Vader, ons moet vermeerder. Vermeerder is die woordkie rava, dit wat beteken, jy sal toeneem in alle aspekte en lewensgebiede, deurdat jy Abba Vader se gesag, deur Abba Vader se gesag wat hy vir jou gee. Dan sê Abba Vader, die verdere doel wat hy vir ons gee, so jy gaan vrug dra, jy gaan groei, en jy gaan gesag, sy gesag dra, ek gaan op die skorpioen se kop trap. Dan sê Abba Vader, ons moet die aarde vul. Nou om die aarde te vul, is om oral waar ek loop met sy teenwoordigheid te loop. Waar ek gaan, draak sy teenwoordigheid.
So dis hoe ek die aarde vul. Ek vul die aarde met sy teenwoordigheid, nie met my teenwoordigheid nie. So ek moet die vrug dra met die Heilige Gees. Dis ook die aarde vul deur die vrugte dra van die Heilige Gees en die autoriteit wat hy my gegee het. So jy moet verstaan, Adam en Abba Vader praat met Adam en Eva voor hulle sonde gedoen het. En die vyand het hierdie gehoor wat Abba vir Adam sê. Hy het gesê, "Oké, hoe gaan ek hierdie stop? Ek wil daai gesag hê." En hy kry toe Eva om te sondig. So Abba Vader sê jy moet jy moet sy teenwoordigheid dra waar ook al jy gaan. Dan sê Abba Vader verder, die vierde ene onderwerp die aarde. Onderwerp is die woordjie kadash. Dit beteken om te trap, om te veronagtsaam, om te oorwin. Gewelddadig, dis wat dit beteken. Omdat dit is voor sonde. So Abba het geweet sonde gaan kom en hy sê maar ek wil net vir julle hierdie ek wil net sê julle doel is om die vyand te trap. Julle moet die vyand geen plek gee nie, geen plek in die kerk nie. Gewelddadig, julle moet teen hom staan. En so berei Abba Vader die mens voor. So Abba Vader sê, uit die doel vir die mens, om saam met hom te wandel, met sy gesag, met sy vrug wat hulle dra, en waar jy ook al beweeg, dra jy sy teenwoordigheid, en soos wat jy beweeg, en die vyand kom, trap jy op sommer op sy kop. Dis die doel van ons as mens. En dit gee Abba voor die vyand kom, voor ons sonde doen. En dan sê hy nummer 5, jy sal heerskappy hê. Hierdie woordjie is rada, wat beteken om te heers, en verowering, om oorwinning te kry. So weer een sê Abba Vader, daar gaan oorlog wees, daar gaan oorlog in die gees wees, daar gaan oorlog kom, maar as jy saam met my wandel, in my autoriteit, sal jy op die slang se kop kan trap, en hom vertrap, en jy gaan hom oorwerp. Oorwin. Dan die sesde ding wat Abba Vader sê vir die mense is, hy moet die aarde bewerk. Bewerk is die woordjie awa, dit beteken om te dien. Ons doel op aarde is om te dien. Om saam met Abba Vader te wandel in sy autoriteit, vrug te dra, die Heilige Gees, sy teenwoordigheid te dra, en om te dien. Om te dien, om op die vyand se kop te trap en om te dien. Om Abba Vader te aanbid. Dis alles deel van bewerk. En hoor gaga, Genesis 2, die doel van die mens, om die pligte van jou priesterskap uit te voer. Wat is die pligte van ons priesterskap? Want Petrus 2 vers 9, Petrus 1 vers 2 tot 9 sê, ek en jy is 'n koninklike priesterdom. So ons moet Abba Vader dien, ons moet hom aanbid en die pligte van die priesterskap uitvoer. En dan sê Abba Vader, en bewaak dit. Bewaak is die woordjie shamar. Jy moet dit wat Abba Vader sê in jou hart bære. Jy moet dit beskerm. Jy moet daaroor waak hou. Jy moet hom toevertrou. En jy moet dit shama. So hoor gaga, as ek net hierdie 7 dinge saam kan sit, wat is my en jou doel op aarde? En dit het die vyand mal gemaak en toe kom verlei hy vir Eva. As ek hierdie 7 dinge by mekaar sit, hier is die doel vir jou op aarde, as jy nie geweet het nie. Want jy is gemaak met 'n doel. Jy is hier op aarde met 'n doel. En Abba Vader sê die doel van jou lewe is om saam met my te wandel, om die vrug van my Heilige Gees, Ruach HaKodesh, te dra oral waar jy gaan. Want jy sal vermeerder en jy sal groei as jy tyd by my voete spandeer, in alle aspekte van jou lewe, in alle areas van jou lewe. Jy sal geestelike autoriteit ontvang, en jy sal gesag saam met my wandel. Jy sal so wees so sout van die aarde en die lig in 'n duistere wêreld. En jy sal vermeerder, my kind, jy sal die aarde vul met my beeld, en jy sal die aarde vul met my heerlikheid as jy my teenwoordigheid met jou dra, as jy tyd met my teenwoordigheid spandeer, en as jy ek saam met jou kan wandel, as jy nie wegloop van my af nie, jy sal dan op die vyand trap, om oorwin, en deur verowering, en geestelike oorlogvoering, oor hom heers, en die vyand oorwin.
En my seun hierin en my dogter hierin voer jy die pligte van 'n priesterlike bruid uit en beskerm jy dit, bewerk jy dit en bewaak jy dit wat Abba Vader gegee het om aan jou toe vertrou het. So Abba Vader het aan my en jou iets toe vertrou. En ek en jy sal dit bewerk en dit bewaak deur gehoorsaam te wees aan sy woord en aan sy instruksies. En dit is die doel van die mens op aarde. En dis Abba Vader se aanvanklike opdrag. En die vyand het dit gehoor en hy het dit kom ontwrig. Hy het dit kom ontwrig. As ons nie doen dit waarvoor Abba Vader ons geskaap het nie, wat doen ons? Kan ek jou gou vra? As ons nie doen dit wat Abba Vader se doel is, die skepper van hemel en aarde se doel is nie, wat doen ons? As ons nie saam met Abba, as ons hom nie gehoorsaam nie, as ons nie saam met hom wandel nie, en ons is sondig, nê, want as ons ongehoorsaam is, dan sondig, as ons nie saam met hom wandel, saam met hom, en doen wat sy purpose is, en sy opdrag vir ons gegee het nie, wat doen ons? Ons stap weg van hom af. Dan doen ons nie sy wil nie. En dan sondig ons. Abba Vader gaan verder, hy sê in Jeremia 1 vers 5, ek het jou geskape, ek het vir jou die doel, voordat jy in die moederskoot gevorm is, het ek jou geken, en voordat jy in die liggaam voortgekom het, het ek jou geheilig, ek het jou tot 'n profeet van die nasies gedoen. Vier dinge. Abba Vader het jou uniek gevorm, hy het 'n purpose vir jou lewe, is jy besig om in daardie doel te stap wat hy vir jou lewe het? As jy nie doen nie, het die vijand jou gekry om weg te loop van Abba af. Abba Vader het jou gemaakt met 'n doel, jy is hier op aarde met 'n skepingsdoel, jy is hier op aarde met 'n opdrag. En op die dag van versoening, het ons nodig om te vra, Abba, is ek besig om te leef, u doel? Is ek besig om die opdragte wat u vir my gegee het, en die purpose hoekom u my gemaakt het, is ek besig om dit uit te leef? Want ons weet, ons koning het ook vir ons 'n opdrag gegee. Matteus 28 vers 19, gaan dan heen, maak disippels van die nasies, doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, en leer hulle om wat te onderhou? Alles. As ons die Yeshua se opdrag uitvoer nie, wat is ons besig om te doen? Jy sien, in die tuin van Eden het Adam sy skepingsdoel geweet, hy het dit geweet. Abba Vader het ook 'n duidelike opdrag gegee vir Adam en gesê, moenie van die vrugte van die boom van kennis goed en kwaad eet nie. Wat doen Adam? Wat doen Adam? Adam kies om eerder die wil van Satan te doen. Adam kies, nee, I will walk this way. Hy kies om eerder te doen wat die slang voor hom neersit. En uiteindelik, in effect, wat Adam sê is, Abba, nie u wil nie, maar laat my wil geskied. Adam loop weg van Abba Vader af. Kan ek vir jou vandag vra, hoe ver het ek en jy in die afgelope jaar weggeloop van Abba? Van sy doel vir my in jou lewe, van sy opdrag vir my in jou lewe, hoe ver is jy? Is jy al in Tarsus? Is jy in die varkhokke? Hoe ver is ek en jy van Abba Vader se doel af? Adam sê, ek weet wat is u wil, Vader, dat ek u moet gehoorsaam en u vertrou, maar Abba, ek kies my way. En julle gesê, my way het 'n probleem met my. My way en kyk net. Hulle like het nie, want ek, my way is the wrong way. It's his way. So wat doen ek en jy as ons nie die wil doen van Abba Vader nie? Ons sondig. En ons weet wat is Abba Vader se doel vir ons lewens. Ons het dit nou net gehoor, ons weet wat is sy doel, ons weet wat is Yeshua se opdrag, as ons dit nie doen nie,
I choose my way. Jy sien, Abba Vader leer my, ons het soos Jona 'n reis. Ons het soos Jona, ons is geroep, Jeremia 1 vers 5, soos Jona. Ek en jy het 'n doel en 'n opdrag op aarde, en die tyd, die horlosie glas hardloop uit. Op Yom Kippur, terwyl ons ons harte, ons lewens, alles ondersoek, moet ons dalk kyk ook na die purpose, hoekom ek hier is, en die opdrag wat ek ontvang het. Soos wat jy jaarliks, as jy mos nou by die werk is, dan gaan hulle deur. Hoe was jou vordering hierdie jaar gewees? Hoe het jy, was jy pligsgetrou, het jy gedoen? Jy sien, soos Jona op 'n skip moes klim en 'n opdrag moes gaan gehoorsaam, soos ek en jy gebore met 'n doel en 'n opdrag. Maar voor ek te vinnig gaan, hoor gou-gou, as ons kyk na Jona se lewe, want het is nou interessant dat die boek Jona word reg oor die wêreld gelees op die dag van versoening. Jona was geroep deur Abba Vader, hy het 'n purpose gehad, Abba Vader het hom gemaak met 'n skepingsdoel. Kan ek jou vra, as Vodacom, of as Apple 'n selfoon maak, dan maak hy hom toch met 'n doel om iets te doen. Net so het ons 'n vervaardiger, en hy het 'n doel vir ons lewe, en as ons nie lewe volgens die doel nie, sinneloos nie. Jona het 'n doel gehad vir sy lewe, Jona het 'n purpose gehad, Jona, Abba Vader het hom gemaak met 'n skepingsdoel. Hy was 'n profeet, is ek reg? Hoe jy wat hartseer? Jona se naam is nie opgeskryf in Hebreërs 11 nie. Ek meen, jy lees by Hebreërs 11, dis the wall of faith, dis al die manne van God wat in geloof gereageer het. Jona se naam staan nie daar nie. 'N man met 'n groot roeping, maar sy naam is nie by ander name nie. En ek wonder hoekom. Jy sien, in die Ou Testament was die kinders van Israel Abba Vader se priesterlike sendingsvolk. Hy het hulle met 'n purpose uit Egipte uit gered. Daar was 'n doel. En Abba Vader verander nie. So die kinders van Israel se doel was dieselfde. Abba Vader het ook vir die kinders van Israel sekere opdragte gegee en hulle opdrag was bloot om die waarheid van Abba Vader na mense toe te vat. Maak ek dit op? Nee, het staan geskrywe. Die opdrag hoekom Abba Vader het die kinders van Israel uit Egipte op Arens vlerke uitgered om sy waarheid na 'n wêreld toe te vat. In 1 Kronieke 16 vers 23 staan, sing tot eer van Jotai-Wawai, o ganse aarde, verkondig sy heil van dag tot dag. Verkondig wat? Sy heil. Verkondig sy heil van dag tot dag. Vertel onder die nasies sy eer, onder al die volke sy wonders. Die kinders van Israel is nie net gered om in 'n lekker beloofde land met melk en honing in te bly nie. Hulle het 'n opdrag gehad. Wat moes hulle doen? Daar was nie vir hulle probleem om te onderskei wat hulle opdrag was nie. Abba Vader het dit baie duidelik gesê, want hulle het Psalm 18 vers 50 ook baie goed geken wat sê, Psalm 18 vers 50 wat sê, daarom wil ek die loof o Jotai-Wawai onder die nasies. Ek wil die loof Jotai-Wawai onder die nasies. En tot eer van u naam wil ek psalm sing. Hierdie psalm was so bekend onder die kinders van Israel. Hulle het dit opgesê in hulle gebede, hulle het dit gereeld gesing. En dan gee Abba Vader ook vir hulle 'n direkte opdrag in Psalm 96 vers 3, waar Abba Vader sê, sing tot eer van Jotai-Wawai. Loof sy naam, verkondig sy heil van dag tot dag.
Vertel onder die nasies sy eer, onder die volke sy wonders, en vertel onder die heidene dat die Here koning is. Hoekom het Balak nou weer so paniekerig geraak? Hy het gehoor. Hy het gehoor wat Abba Vader gedoen het vir die kinders van Israel. Net so Jethro, Moses se skoonpa, hy het gehoor wat het Abba Vader gedoen. Dit is, you can't keep it in, you gotta tell the world, jy het nodig om te vertel, jy het nodig om te verkondig. Abba Vader het selfs vir die profeet Jesaja, in Jesaja 43 vers 21 gesê, die volk wat ek vir my geformeer het, hulle sal my lof verkondig. En kyk jy so bietjie dieper hierna, dan sê Abba, die bruid sal my lof verkondig. Ons is nie stil daaroor nie. Ons is nie stil, ons is nie skaam daaroor nie. Abba Vader sê, hierdie volk het my geformeer, hierdie volk het ek geformeer, hulle sal my lof verkondig. So Abba Vader se kinders was nog altyd sy priesters, maar ook sy sendelinge. Nog altyd was dit sy sendelinge. Want as jy regtig dankbaar is, as jy regtig verlief is, jy kan nie stil bly nie. Jy kan nie stil bly oor wat Papa God vir jou doen nie. Jy kan nie stil bly oor die geheimenisse wat hy vir jou leer nie. Dis vir my partykeer die moeilikste ding, om in die week voorbereiding te doen, en Abba leer my al woensdag of donderdag iets wat hy wil hê met die Shabbat. Ek het al telke male dan praat ek het uit op manneoggend of, want ek is so opgewonde oor dit wat hy leer, ek weet nie, is dit so nog in jou lewe, groei jy, is jy besig om Abba Vader se woord so te leer, en vir ander te leer, dat jy so opgewonde oor dit wat hy jou leer, dat you can't keep it in. In Exodus 19 vers 4 tot sê Abba Vader vir die kinders van Israel, julle het self gesien wat ek in die Egiptenaars gedoen het. Ek het julle op arendsvlerke uitgedra. As julle nou terdee na my stem luister, my verbond hou, sal julle my eiendom onder al die volke wees. Want die aarde is myne en julle sal my 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, 'n heilige nasie wees. Het jy geweet 'n priesterdom het werk? Het 'n rol. Dis dit hoekom Jakobus sê werk, geloof sonder werk is niks. Die kinders van Israel het 'n doel gehad, hulle het 'n opdrag gehad. En net so sê Petrus in 1 Petrus 2 vers 19, sê hy het ek en jy 'n opdrag, ek en jy wat Yeshua aanvaar het, ek en jy wat verlos is uit Egipte, daar was vas was in slawerny, wat gered is deur die bloed van die lam, ek en jy is word geroep as 'n heilige priesterdom. Hy sê, maar julle is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, 'n volk as eiendom verkry, om wat te doen? Het jy geweet, ons is 'n heilige priesterdom? Het jy geweet, ons het 'n opdrag? Om te verkondig die deugde van hom wat julle uit die duisternis geroep het, tot die wonderbare lig. Ons het 'n opdrag. Hoekom is ons gekies as 'n koninklike priesterdom? Om te verkondig van hom wat my uit die duisternis uitgevat het in die lig. OK, kom ons maak dit maklik. Hierdie Griekse woord vir om te verkondig is 'n moeilike woord. Gaan nie eers probeer nie. Maar is om te vertel, om te praat, om te verklaar, om te publiseer, om bekend te maak. Hoe publiseer ek dit? Hoe maak ek dit bekend? Deur om te prys. Ek prys Abba vir jou, niemand wat gehoorsaam is. Jy sien, as jy regtig dankbaar is, kan jy stil bly oor Papa God en wat hy vir jou doen nie. Jy kan nie stil bly oor wat hy jou leer nie. Jy kan nie stil bly oor waar hy jou geplant het om vrug te dra nie. Jy kan nie stil bly oor hoe hy jou verlos het deur die bloed van die lam nie.
Jy kan nie stil bly oor die manna wat hy vir jou gee nie. Jy kan nie stil bly oor die lewende water wat hy vir jou gee nie. Jy kan nie stil bly oor die pad van heiligmaking wat hy saam met jou stap nie. Jy sien, Abba Vader roep ons vir baie meer as om net te worry. Of ek gaan asemhaal. Om te worry oor my maand, einde maand pay. Gaan ek hierdie maand alles kan betaal? Abba Vader het vir my en jou vir baie meer gemaak. Dis die vyand wat my en jou laat worry. Abba Vader het my en jou geroep om 'n koninkryk te bou. Ons het 'n purpose. Ons het 'n opdrag. As ons dit nie doen nie, stap ons weg van Abba. Dan is ons hom ongehoorsaam. Wat is ongehoorsaamheid? Sonde. In Deuteronomium 4 vers 5 tot 6 sê Moses ook vir my en vir jou vandag, kyk, ek het julle die insettinge en die verordeninge geleer van Abba Vader om so te handel. Onderhou dit dan en doen dit, want dit is julle wysheid en julle verstand voor die oë van al die volke. Almal gaan sien. As julle Vader se woord gehoorsaam, as julle sy Sabbat heilig, as julle hierdie purpose lewe, hierdie doel wat hy vir jou het, as julle die opdrag uitlewe, almal gaan dit hoor en almal gaan dit sien. Het jy geweet die kinders van Israel en net so ons as kinders van Abba Vader is nie net 'n heilige priesterdom nie, maar ons het 'n opdrag om te verkondig. Met ander woorde, ons is ook sendelinge. Hoor gou-gou, die kinders van Israel en ons is vandag die kommunikasiemiddel na die wêreld toe. Maar ons hou die telefoon stil net vir onsself. In 1 Korintiërs 10 vers 11 sê Paulus, al hierdie dinge is opgeskryf as voorbeelde, as waarskuwings vir die wat aan die einde van die eeue gekom het. So buite na die kinders van Israel, Abba Vader se kommunikasiemiddel na die wêreld toe was daar enkele persone met spesiale roepings, soos profete. Daar was spesifieke verantwoordelikhede vir sekere individue, en so het Abba Vader spesifieke verantwoordelikhede vir sekere individue. Ja, Abba Vader het sekere individue geroep om 'n spreekbuis te wees na sy kinders toe. Hulle was almal afgesonder vir 'n baie unieke en 'n spesiale sendingbediening. En net so glo ek is die liggaam van Yeshua, die kerk ook vandag, en die vyand het dit geweet dat die kerk gaan grondgebied wen vir die koninkryk van God en toe kom breek hy eenheid binne in die liggaam. En elke een doen nou maar sy eie ding. Die kerk wat Yeshua kom oprig het, waarvan Yeshua die cornerstone is, het 'n baie unieke en 'n spesiale sendingsbediening. In die kerk of in die boord waar Abba Vader jou plant om vrug te dra, het elkeen van ons as bome 'n baie unieke spesiale rol. Reg deur die woord, die geestelike prentjie, die bome is 'n geestelike prentjie van die mens. Bome verteenwoordig die mens. Abba Vader het ons in 'n boord geplant. Nie net om mooi te lyk nie. Nie net om water te ontvang nie. Jy is in 'n boord geplant om die eienaar van die boord te verheerlik met die vrug wat jy dra. Ons almal in die kerk in die liggaam van Yeshua word geroep om getuies te wees. En ja, in die kerk gee Abba Vader sekeringe, roepinge vir sekere mense, maar ons het almal nodig om saam die kommunikasiemiddel te wees van Abba Vader na 'n wêreld toe. En soos mense in die wêreld ons vrug sien, die vrug van Ruach, dan moet hulle ons vra, waar is jy geplant, waar kry jy hierdie vrug? En dan kry die boom nie die eer nie. Ek het nog nooit gehoor as iemand vir my sê,
Waar het jy daai tomaties gekoop? O, by daai tomatieboompie. Net so links van die hoek. Nee. Weet jy wie kry die eer? Die boer. Die een wat jy geplant het. Die eienaar van die boerd. Maar vader kry die eer as ek en jy vrug dra. Nou bestudeer jy die woord, dan sien jy elkeen van die profete wat Abba Vader gekies het in die woord, het spesiale rigtings en spesiale bediening gehad, wat aan hulle gegee is. Maar dit wat hulle moes bereik het, was die wêreld. Hulle moes na die wêreld toe uitgaan met Abba Vader se waarheid. So die kinders van Israel het 'n hulle het 'n missionary doel gehad. Hulle het 'n doel gehad en net so het ek en jy 'n doel. En daarom het Papa God die profete eerstens gekies om Israel te waarsku en hierdie regverdige herlewing te bring. Hierdie regverdige herlewing in Israel te bewerkstellig. So, maar verder het Abba Vader ook 'n baie spesifieke manne in die Bybel geroep en ons gaan nou kyk. Abraham het Abba Vader het hom geroep vir 'n sekere doel. Ook sendeling. Jy kan daarvan lees Genesis 20 vers 7, Psalm 105 vers 15. Hy moes Abba Vader se woord, se waarheid aan sy bure kom verkondig het. So hy het 'n duidelike sendingsbevel gehad. Moses moes Abba Vader se waarheid gaan verkondig het aan die wat vasgevang is in slawerny in Egipte. Elia moes Abba Vader se waarheid gaan verkondig het aan Ahab en Jezebel en al daai valse profete. Elisa het Abba Vader se waarheid gaan verkondig onder andere aan Naaman, die Syriese melaatse man. Jy kry in die woord verskeie profete wat die opdrag gekry het om die waarheid aan heidene te gaan verkondig. Verskeie. Byvoorbeeld Jesaja en Jesaja 13 tot Jesaja 27. Kan jy lees oor Jesaja se roeping? Jeremia 46 tot Jeremia 51, Jeremia se roeping. Jesegiel 25 tot Jesegiel 32 sy roeping. Onthou vir Daniël. Daniël, hy het Abba Vader se waarheid gaan leef en verkondig in Babylon. Tydens die ballingskap. Net so kan jy onthou vir Obadja. Kan jy onthou vir Naam? Kan jy onthou vir Sefanja? Kan ek gou-gou vir julle vra waar hulle die waarheid gaan verkondig? Maar ons onthou waartoe Jona moes gaan. Waartoe moes Jona gaan? Ninive. Ons kan nie altyd so lekker onthou waartoe moes Obadja, Naam en Sefanja gegaan het nie. As een sendingsprofeet waarvan ons baie weet, en die vreemde deel hiervan is, hy wou nie die skepingsdoel wat Abba vir hom gehad het, en die opdrag wat Abba vir hom, hy wou dit nie doen nie. Maar as verstommend hoe baie ons van Jona ken, is dit nie? Inteendeel, Jona word genoem, die onwillige sendeling. Jona was Abba Vader ongehoorsaam. Abba Vader het gesê, ek wil jy moet saam met my hierdie richting instap en Jona het. Jona was selfsugtig en het weggedraai van Abba Vader se opdrag af. As jy wegdraai van Abba Vader af, wat is dit? Sonde. Jona was totaal bevooroordeeld. Maar toch het Abba Vader hom gekies. Toch het Abba Vader hom gekies. Het jy geweet, Jona was van Galilea af. En die fariseers, hulle het die woord geken van 5-jarige ouderdom tot 13, het hulle geleer die Torah, en moes hulle het uit hulle kop uitken, en dan as hulle goed presteer het, dan was hulle nou verder, en dis hoe hulle nou maar fariseers geword het, so hulle het die Bybel baie goed geken. Hulle sê, hierdie fariseers kom na Nikodemus toe, en sê vir Nikodemus, in Johannes 7 vers 52,
Yeshua is ook tog nie van Galilea nie. Ondersoek en sien. Gaan kyk. Ondersoek en sien dat daar geen profeet uit Galilea opgestaan het nie. Hierdie fariseers wat jare die woord bestudeer, die Torah geken het, hulle sien ook nie vir Jona raak nie. Hoekom nie? Was dit sy ongehoorsaamheid? Sy ongeloof in die roeping wat Abba Vader vir hom het? Die rede hoekom hulle Jona nie erkenning gee nie is omdat volgens hulle Jona 'n slegte profeet was. Wat sê die mense van my en jou? Nou ons moet verstaan, Abba Vader het nie die boek Jona, een van 66 boeke in die Bybel gesit om ons te leer oor die biografie van 'n sendeling wat nie wou doen waarvoor Abba Vader hom geskape het en vir hom 'n duidelike opdrag gegee het nie. Nee, daar is meer. Daar is meer. En ongelukkig kan ons vandag net kom by Jona 1. Abba Vader het die boek Jona in sy woord gesit om my en jou te leer vandag op die dag van versoening. Dat ons miskien soos Jona vandag, hier waar ons by mekaar is, soos Jona, roep Abba Vader my en jou om 'n besluit te maak op die boot. Ek gaan nou verduidelik. Jy sien wat Jona gedoen het, gebeur vandag volop. Abba Vader het vir ons 'n skepingsdoel en hy het vir ons 'n opdrag, but I'm going this way. Ek weet Abba het my geroep vir dit, maar ek gaan die kant. Ons leef nie die skepingsdoel wat Abba Vader vir ons het nie en gehoorsaam nie sy opdrag nie, nog minder sy instruksies nie. Nou in my voorbereiding het ek gesien ek word geïdentifiseer as Jona. Ek is Jona. Want ek het vir Papa God gevra, wys vir my. Wys vir my waar. En toe sien ek maar, Abba, ek is op soveel plekke, is ek soos Jona. Ek doen my way. Jona het 'n skepingsdoel gehad en dit is hoekom Abba Vader hom geskaap het. Abba Vader gee ons in die boek Jona 'n paar sleutels en ons gaan vandag net 3 bespreek. 3 sleutels oor Jona. Eerste ding is Jona het 'n opdrag ontvang. Jona het 'n duidelike opdrag ontvang en hy het 'n sendingsoproep ontvang. Kan ek jou gevra, het ek en jy 'n opdrag? Ek hoop julle antwoord ja, want die woord is baie duidelik, ons het 'n opdrag en ons het 'n skepingsdoel. In 1 Jona 1 staan daar en die woord van Jehovah het gekom tot Jona. Jona se naam beteken duif, 'n boodskapper van vrede. Dit is my so mooi, want wie is die prins van vrede? Yeshua. Nou in Jona se tyd was die kinders van Israel bang vir 'n groeiende reus in die ooste. Die groot Assiriese mag het gegroei en daar was altyd hierdie vrees vir Ninive. En hierdie groot mag van hierdie ooste was in Ninive. En dit is presies waarheen Abba Vader wou hê Jona moes gaan. So in Jona 1 vers 2 sê Abba Vader vir Jona: "Maak jou klaar, gaan heen na die groot stad Ninive en preek daarteen, want hulle boosheid het opgestyg voor my aangesig." Nou die stad Ninive was deur Nimrod gebou. Nimrod was not so good guy. Hy was die een wat gehelp het om, hy was die een wat die toring van Babel gebou het en die stad van Babylon. Nimrod en sy volgelinge het nie in die weë van Abba Vader gewandel nie. Hulle het 'n afgodsdiens. Hulle het afgodsdiens aanbid. Ninive was 'n stad wat bewoon was deur 600.000 mense. En op hierdie stadium een van die grootste stede in die wêreld.
Want die mense in Ninive was korrup. Hulle was hoog trots op hulle self. Eie ek. En Ninive het in korrupsie begin sink. Naam die profeet het Ninive 'n bloedige stad genoem. Hy het gesê hierdie stad is vol bedrog, leuns, rooftogte, sensualiteit, geweld, heksery en afgoderry. Toe ek hierdie so kyk oor Ninive, dink ek net sjoe. Dit klink soos Suid-Afrika. Dit klink soos die wêreld waarin ons lewe. So my Vader gee vir Jonas sy profeet 'n woord van oordeel vir Ninive. Dit was die opdrag. Die opdrag het gekom in 3 woorde. Abba Vader het vir hom gesê, staan op. Staan op. En dan oor Jonas was hy eintlik besig met iets nie. Hy het gelê. Staan op. Gaan in Ninive. Staan op, gaan in Ninive en huil daarteen. Huil in is die woordjie verkondig. Verkondig die waarheid, preek die waarheid. Wat was Abba Vader se doel met hierdie opdrag? Hoekom stuur Abba Vader vir Jona na hierdie plek toe? Na Ninive. Wat was sy doel? Eerstens die verlossing wat die Ninivite sou kon kry as hulle hulle self bekeer en glo. Maar ek dink Abba Vader wou ook die kinders van Israel iets leer en vir Jona. En in 'n manier het dit die kinders van Israel en vir Jona skaam gemaak. En daar's 2 maniere hoe die kinders van Israel skaam sou voel. Is eerstens, nommer 1, die kinders van Israel het self versuim om te bekeer, want hoeveel profete het Abba Vader nie ook na Israel toe gestuur nie, en dan het hulle doodgemaak. So, die kinders van Israel het self versuim om te bekeer, terwyl daar baie profete was wat so intoe gekom het. Abba Vader het profeet na profeet gestuur, en net so gee Abba Vader vir my en jou, diens na diens, en hy vertel vir ons, wat is ons skepingsdoel, wat is ons rol, maar ons bekeer nie terug na sy weet toe nie. Ons keer nie terug na sy weet toe nie. Sy doel en sy opdrag nie. Ons sal eerder representatives wees vir die wêreld, of vir een of ander besigheid, in plaas van representatives van Abba, en Abba het ons geroep om representatives te wees van hom. Toe Jona uiteindelik by Ninive kom, het die hele stad berou gehad. En dit moes vir Israel skandalig gewees het, want hier is 'n heidense volk wat terugkeer na Abba Vader se weë, maar ons luister nie vir die profete nie. Die tweede ding hoekom die kinders van Israel hulle sou skaam, was die feit dat die kinders van Israel gefaal het. Omself Abba Vader se woord as sendelinge te gaan verkondig. Want onthou, hulle was geroep om vir al die ander nasies. Die kinders van Israel het nie daarin geslaag om hulle opdrag uit te voer nie en die nasies te bereik nie. En Abba Vader wou die kinders van Israel wys hoe reg hierdie nasie was deur net een same profeet te laat ingaan en 'n hele stad tot bekering te laat kom. So opgesom, die kinders van Israel self het versuim om te bekeer, en hulle het nie geëvangeliseer nie, hulle het nooit eers daaraan gedink om Ninive, hulle het dit vir hulle self gehou, hulle het self nie in Abba Vader se weë gewandel nie, want Abba Vader het profeet na profete gesê om dat hulle moet terugkeer, en hulle het ook nie hulle sendingsopdrag uitgevoer nie, en hier is die vraag, is ek en jy? Is dit nie precies wat ons ook doen nie? Abba Vader gee ons die boek Jona, en dan gee hy vir ons 'n paar sleutels, net in Jona 1, sleutel 1 is Jona het die opdrag ontvang, ek en jy het die opdrag ontvang, sleutel nummer 2, Jona was ongehoorsaam, in Jona 1 vers 3 staan, maar Jona
het hom klaar gemaak om na Tarsis te vlug. Van die aangesig van Jodewawe af weg. En het na Javu afgegaan en 'n skip gevind wat na Tarsis sou vaar. En hy het die reisgeld daarvoor betaal en daarin geklim in die skip geklim om saam met hulle na Tarsis te vaar. Weg van die aangesig van Jodewawe af weg. Het jy geweet Tarsis is presies die teenoorgestelde rigting? Plus minus 3200 kilometer van mekaar af. Abba Vader stuur hom hierdie rigting in, hy gaan presies daai rigting, presies die teenoorgestelde rigting. Jonas se reis het begin, maar nie na Ninive toe nie. Hy het ongehoorsaam gereageer. En hy het werklik weggevlug van Abba Vader se teenwoordigheid af. En dalk sê jy, man, jy's ou Jonah, jy's 'n profeet, man. Jy's 'n profeet van Abba Vader, sekerlik. Weet jy, profeet van Abba Vader, dat Abba Vader is alomteenwoordig? Jy kan nie van hom weghardloop nie, Jonah. En ek is seker, Jonah sou jou nou geantwoord het, natuurlik. Natuurlik weet ek, Abba Vader is alomteenwoordig. Psalm 139 vers 7 is baie duidelik wat Dawid sê, Waar sou ek heen gaan van die gees en waarheen vlug ek van die aangesig? Jonah het geweet. Maar hoor gaga wat Jonah gedoen het, was om weg te hardloop. Was om weg te hardloop van beskikbaarheid en gehoorsaamheid. Dis wat Jonah gedoen het. Jonah het weggehardloop van beskikbaarheid en gehoorsaamheid. Jonah het sekerlik by homself gedink, as ek ver genoeg wegkom, sal Abba Vader iemand anders gebruik. Kan ek jou vra, het dit jou mind al gekros? Het Abba Vader jou al ooit gestop by 'n robot en dan dink jy, want jy het so op jou hart, jy moet vir hierdie ou Jy moet hom bless. En dink jy maar ek het net 100 rand nood. Ek het nie nou klein geld nie. En dan dink ek nee, daar is baie ander karre, kom ons ry. Of het Abba Vader het op jou hart gesit om diensbaar te wees in die liggaam, om ergens diensbaar te wees soos om die kinders te bedien. Nee, daar is iemand anders. Ek sal maar net hier sit en ontvang. Ek sal bly sit. Abba Vader sal iemand anders gebruik. Ek weet ek is 'n teacher. Dit weet ek. Maar Abba Vader sal iemand anders gebruik. Ek is dalk te verhewe vir kinders. Dis hier waar Abba Vader jou opdrag gee om in jou omgewing, daar waar jy jou plant, of het op die golfbaan is, of het by die werk is, of het in die kerk is, om te getuig en om diensbaar te wees en bereidwillig te wees, gehoorsaam te wees in die roeping wat hy vir jou het. Maar so het Jonah weggehardloop na Abba Vader se wil, hy het weggehardloop van Abba Vader se wil af. Hy het die teenoorgestelde rigting ingegaan, waartoe Abba Vader hom geroep het. Hy het sou eerder diensbaar wees vir die wêreld as vir Abba. Jy sien die droom wat Abba Vader vir Jonah gehad het, was baie groot, was 'n huge, huge droom. Want dit was opgeskryf as een van die grootste herlewings, 600,000 mense, 'n hele stad vol mense. Maar Jonah, I'm going my way. Hoekom? Hoekom het Jonah Tarsis toe gegaan? Hoekom wou Jonah nie gedoen het waarvoor Abba Vader hom geroep het nie? Dit is baie interessant. Jonah het 'n baie interessante rede. Hy gee vir ons die rede.
Jonas sê in Jonas 4 vers 2, Ag Abba, ek het nie gedink terwyl ek nog in my land was nie, daarom het ek tevore na Tarsus gevlug, want ek het geweet dat u genadiglike en 'n barmhartige God is. U is 'n barmhartige God. U is lankmoedig en groot van goedertierenheid en een wat berou het oor die onheil. Met ander woorde, Abba, ek het geweet, ek hoef weer so toe te gaan nie. U sal hulle vergewe. So waarom het Jona na Tarsus gevlug? Hy sê, hy weet Abba Vader is barmhartig. Hy weet Abba Vader is genadevol. Hy weet Abba Vader is lankmoedig. Abba Vader is goed van goedertierenheid. En Abba Vader is een wat berou het. Is dit nie amazing om hierdie karaktereienskappe van Abba so te bestudeer op die dag van versoening nie, want dit is wie hy is. Jona sê, hy weet Abba Vader sou, of hy nou gaan of nie gaan nie, hy weet Abba Vader sou Ninive red. Hy weet het. So, eintlik wat Jona sê is, Abba, die doel of die purpose of die opdrag wat u vir my gegee het, is eintlik so 'n bietjie nutteloos. Is dit wat my in jou lewe vir Abba demonstreer? Dit wat die opdrag wat u vir my gegee het, Abba, ek dink, dis nutteloos. Ek dink ek is nie goed genoeg nie, Abba. Jona wou nie hê Abba Vader moet die heidene in Ninive red nie. Jona het gevoel die manier hoe die Ninivite Abba Vader in Israel behandel het, hulle nie verdien om gered te word nie. Jona het gedink, hy kan oordeel. En so sê Jona, dink ek in sy gedagtes sê hy vir homself, ek weet wat sal gebeur, as ek nou Abba Vader gehoorsaam en ek gaan in Ninive toe, dan sal daar die plek tot bekering kom, en ek wil nie eintlik hê dit moet gebeur nie. Kan ek jou gou-gou vra? Net vir 'n oomblik, dink gou-gou hier aan, wie is jou grootste vyand? Wie is die persoon, as ek vir jou sê, wie is die grootste vyand? Wie is die persoon wat jou die seerste gemaak het? As Abba vandag vir jou sê, gaan soontoe. Wat gaan jou reaksies wees? Wie het jou die seerste seer gemaak? En as Abba Vader vandag vir jou vra om hierdie persoon na hierdie persoon toe te ry, om vir hierdie persoon dalk te gaan waarsku, want jy het hom dalk al vergewe, maar jy moet na hierdie persoon toe gaan om hom te waarsku oor Abba Vader se wil. En jy dink by jouself, ag, hy gaan in elk geval nie vir my luister nie. Of jy het hierdie redenasies, hy gaan nie vir my luister nie, en ja, ek wil nie gaan nie, ek wil daai persoon nooit weer sien nie. As jy enigsins in jou voel, nê? As jy enigsins in jou voel dat jy nie kan gaan nie, weet jy wat? Jy sit met seer. Jy sit met seer. Die dag van versoening gaan ook oor genesing. Want dit is wat die bloed voorbetaal het. En daarom het jy dan genesing nodig. Jona het seer gehad oor Ninive. Hy het gevoel hulle verdien dit nie, hulle verdien nie redding nie. En hy het sy eie plannetjie gehad, en ten spyte van Abba Vader wou hy, sal hy maar sy rigting ingaan en nie gaan waartoe Abba Vader hom lei nie. Jy sien, Jona is nie veel anders as wat Abba Vader ons roep nie. Om ook as sy heilige priesterdom te getuig van sy wonderbare lig nie. Ek en jy is geroep soos Jona, en in plaas daarvan om te gaan soos Abba Vader ons geroep het, raak ons baie, baie, baie besig. En ons raak baie, baie betrokke by baie ander goeders. Ons raak so betrokke by my werk, by ander organisasies,
dat ek nie beskikbaar is of dat dit 'n major effort is as ek diensbaar raak in die roeping wat Abba vir my het. En is hier waar ons in werklikheid doen wat Jona doen. Jona het weggehardloop van beskikbaarheid, hy was Abba Vader ongehoorsaam. Presies wat ons doen, almal van ons weet, ons word geroep om diensbaar te wees in die koninkryk van Yeshua. Baie van ons het laas Shabbat het ons gesê, maar ek kies, en dan hier is ek. Baie van ons sit met 'n geweldige honger, 'n hartsbegeerte om diensbaar te wees in die koninkryk. Maar een of ander rede het die liefde vir geld net te groot geword. Vir een of ander rede het die liefde vir my eie koninkryk net te groot geword. Vir een of ander rede sal ek eerder representatives wees van ander organisasies as die koninkryk van lig. Jy sien as gevolg van die liefde vir geld of die liefde vir gemak, my gemak. Of die liefde vir onsself, die eie ek. Het ons bereidheid verloor. Het ons bereidheid verloor om nie in geloof te doen dit waarvoor Abba Vader ons geroep het nie. Jy sien, ek dink Jona het by homself gedink ek kan 'n goeie bediening hê in Tarsis. Daar's verseker baie ongelowiges ook daar. En ek sal daar sê wat Abba Vader vir my sê. Maar sien om van die roeping af weg te vlug wat Abba Vader vir jou het, is om van die lig af te probeer vlug. En die enigste ding wat jy kry as jy van die lig af probeer vlug is, duisternis. Dis soos om jou rykdom in te gee vir armoede. Dis soos om 'n uitruil van wysheid vir onkunde te maak, en dis wat ons doen. Dis soos om jou vreugde te draai vir hartseer, as ek wegstap van Abba Vader af, die roeping en die opdrag wat hy vir my het. Dis soos om vrede te verruil vir chaos. Nutteloosheid vir nut. Die nut vir nutteloosheid. Beloning vir straf. Om die opdrag te verruil vir ongehoorsaamheid vir die eie ek. Abba Vader gee vir ons die boek Jona 3 sleutels vandag. Sleutel nommer 1 is Jona het die opdrag ontvang. Sleutel nommer 2 is Jona het gesondig. Jona was ongehoorsaam. Wat is sleutel nommer 3? Daar kom 'n dag van oordeel. Dis waaroor die dag van versoening gaan. Daar kom 'n dag van oordeel. Daar kom 'n dag van oordeel. In 1 Jona 1 vers 4 staan, maar Jotaiwawa het 'n sterk wind op die see gewerp, en toe daar 'n groot storm op die see ontstaan, het die skip gevaar, geloop op skipbreek gelei. Kan ek jou gou-gou vra? Is daar sekere verhoudings van jou, dalk jou huwelik, besig om skipbreek te lei? Kan ek jou gou-gou vra? Is jou finansies besig om skipbreek te lei? Of is daar besig om 'n storm jou so hard te slaan dat daar amper niks soos in Florida oorbly nie? Amerika word wakker. Julle het weggedraai van Abba af. Julle wêreld het weggedraai van Abba Vader. Jy weet Abba Vader was nie klaar met Jona nie. Jona het weggedraai, hy's op pad Tarsis toe, hy het vir hom 'n kaartjie gekoop, hy's op 'n skip, hy's op pad Tarsis toe. En net so wil ek vir jou vandag sê, dis die amazing God wat ons dien, want hy bring ons tot by 'n boot waar ek en jy 'n besluit moet neem. Hy bring ons tot by 'n plekkie waar ek en jy 'n besluit moet neem, want Abba Vader is nie klaar met jou nie, en hy bring jou vandag
hier by 'n plek waar jy 'n besluit moet maak. Gaan jy teruggaan op sy weë of gaan jy gaan na Tarsis toe? Jy sien, vandag is 'n goeie tyd om jouself te herinner. Jouself te herinner daaraan dat rebellie Abba Vader nooit ontgaan nie. Opstand. Opstand sal Abba Vader nooit ontgaan nie. So Abba Vader stuur die storm op die see en toe begin al hierdie heidene te bid. Hulle begin te bid vir hulle gode en hulle vra vir hulle gode vir hulp. Waar is Jona? Jona slaap. Waar is die bruid van Yeshua? Waar is die kerk? Op ons eie weë, op 'n skip, weg van Abba Vader af, vas aan die slaap. Jona is die enigste een op hierdie boot, op hierdie skip wat 'n verhouding met Abba Vader gehad het, en hy lê in slaap. Hy slaap, ek meen hierdie seelede, praat van die manne wat saam met hom was as hierdie seelede, hulle is so bang, hulle roep elkeen tot sy God. En Jona het fiesta. Jona maak 'n middag slaap. Hoor gou, as Abba Vader jou geroep het, los hy jou nie net nie. Jy gaan selfs deur ander mense hoor wat vir jou gaan kom sê, Abba Vader is besig om met jou te praat in jou storm. Jona 1 vers 6 sê, daarom kom die skeepkaptein na hom toe en sê vir hom, Jona, wat bekeer jou? Wat bekeer jou dat jy so vasslaap? Staan op, roep tot jou God, miskien sal die God aan ons dink sodat ons nie vergaan nie. So maak hierdie skeepskaptein Jona wakker uit die slaap uit. Jy sien, Jona, op hierdie stadium, hy is so selfvoldaan en so selfversekerd, dat hy nie eers besef het, hy is die probleem nie. En dis hoekom Spreuke 14 en Spreuke 16 vers 25 sê, daar is 'n weg wat vir die mens reg lyk, maar die einde daarvan is 'n weë van die dood. Jona het gedink, all is good. Hy het mos 'n keuse. Maar die weg wat hy gekies het, is in ongehoorsaamheid teenoorgestelde rigting van Abba Vader. En as gevolg van Jona se ongehoorsaamheid, gaan 'n klomp ander mense saam met hom nou deur die storm. Jona 1 vers 7 sê, hulle sê toe vir mekaar, kom laat ons loot trek, kom laat ons loetjies trek, dan sal ons weet om wie se ontwil hierdie ramp ons getref het, en hulle het geloot, en die lot het op Jona geval. Dit is vir my so amazing. Ons weet die woord toevallig kry jy nie in die Bybel nie. Abba Vader sit agter alles, hy orkestreer alles. Die lot het op Jona geval en almal het geweet. Ten minste hy drie klein metode dat Jona die skuldige party was, dat hy ongehoorsaam was aan sy God. En in Jona 1 vers 10 staan, toe word die manne op die boot baie bang en sê vir hom, wat het jy nou gedoen? Hoe onnoosel is jy? Wat het jy gedoen? Want die manne het geweet dat Jona van die aangesig van Jotta af wegvlug. Want dan sê die woord, hoor gou, Jona het dit te kenne gegee. Jona het vir hulle gesê, Abba het my geroep om na Ninive toe te gaan, en ek het 'n opdrag gekry, en ek moet hulle gaan verkondig, maar ek het besluit te gaan hierdie kant toe. Hy het dit vir hulle vertel. Het Jona sy sondes bely? Hy sê dit vir hulle. Het hy berou daaroor? Hierdie manne op die boot wil amper weet, maar Jona, hoekom luister jy nie vir jou God nie? Hoekom doen jy nie wat hy sê nie? Hy het vertel hulle van sy ongehoorsaamheid. En hulle kan nie glo hoe stupid is hy nie. Om die skepper van die hemel aarde weg te vlug. In Jona 1 vers 11 sê die man op die boot toe vir hom,
Wat moet ons met jou doen? Wat moet ons met jou doen sodat die see om ons heen kan bedaar? Want die see het net langer onstuimiger geword. Die Hebreëse prentjie wat Abba Vader vir ons skilder in Hebreëus is, die storm het progressief vererger. Met ander woorde, die storm het net erger en erger geword. Ek weet nie hoe lyk jou storm nie, word hy net erger en erger? Hulle vra vir Jona, wat moet ons doen met jou, Jona? Ons is vandag op Yom Kippur hier by mekaar in die boot. Wat moet ons doen? Wat moet ons doen met mekaar wat met elkeen van ons eie lewens waar ek op 'n vader ongehoorsaam is, waar ek Tarsus toe in plaas en nie die skepingsdoel, nie opdrag wat hy vir my het uitvoer nie. Wat moet ek doen? Wat gaan ek en jy doen vandag op die dag van versoening, as ek besef my Abba het my uniek gevorm, hy het my geroep met 'n doel om sy woord te verkondig, om sy waarheid te verkondig, om sy evangelie te verkondig, hy het my geroep om disippels te maak, hy het my geroep om hulle te gaan doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, en om hulle alles te leer, hy het my geroep daarvoor. Elkeen van ons staan in die boot vandag, wat gaan ons doen? Wat gaan ons doen? Wat gaan ons doen met jou, Jona? Jy sien, Jona het hier keuse. Jona het net hier op sy, hy kon net hier op sy knie geval het. Net soos Adam. Jona het 'n keuse. Adam het 'n keuse gehad toe Abba hom vra, my seun, waar's jy? Nee, Abba, ek staan naak, ek het gesien, ek is kaal. Ek het gesondig, toe hardloop ek van jou weg. Jona selfde. Jona staan op die boot en sê, hulle vra, wat kan ons doen? En Jona kon nie gekies het, hy kon gesê het, maar hy kon op sy knie neergeval het, en hy kon al net gerepent het en gesê het, Abba, ek het berou, Abba, ek is jammer. Abba, ek erken, ek is ongehoorsaam, Vader. Abba, ek bely dit nie net voor almal nie. Abba, ek het waarlik berou. Ek het berou. Ek sal terugkeer na U weer. En Abba, ek sal doen dit waarvoor U my geroep het. Dit wat U my skepingsdoel gemaak het, om intiem saam met U te wandel en te doen net soos wat U doen en te sê net wat U sê. Dis wat ons Messias ons kom leer het. Maar Jona is so hardkoppig. Hy is so strydlustig. En hy is so bevooroordeeld. Hy is so eiesinnig. Dat hy sê, gooi my af, ek sal verdrink. Is jy Jona vandag? So hardkoppig. So strydlustig, so bevooroordeeld, so eiesinnig. Dat jy eerder hel toe sal gaan, as om die purpose en die opdrag wat hy nog altyd vir jou het te leef. Wat is dit wat jy moet los? Wat is dit wat Heilige Gees nou op jou hart sit wat jy moet los? Ek sal nooit vergeet, hele paar jaar terug, ek dink 15 jaar terug, toe het ons nog langer terug, het ek in Centurion 'n manneoggend gehad en ek het geluister, die ou het bedien. En terwyl hy bedien, ek kan nie eens onthou wat het hy bedien nie, die volgende oomblik kyk hy vir my rug uit so en hy sê, die Here sê vir my, ek moet vir jou sê, jy moet ophou rook. Want anders gaan jy nie doen, die roeping kan lewe wat hy vir jou het nie. Ek is soos in 'n skies. Hy sê net so, voor almal, jy moet ophou rook. Anders gaan jy nie die doel lewe wat God vir jou het nie. Wat as Abba Vader vir jou sê, jy moet vandag die bottel los? Wat as Abba Vader vandag vir jou sê, jy moet pornografie los, want ek het vir jou roeping, ek het vir jou doel, hou op om jou eie sinnige plannetjies te maak en Tarsus toe te neek. Wat is dit wat jy moet los? Wat is dit wat jy moet los om terug te keer na Abba Vader se weë en in die roeping te stap wat Abba Vader vir jou het, want hy het jou gemaak met 'n purpose, hy het vir jou 'n opdrag en hy het vir jou 'n roeping. Miskien moet jy jou eie kop los, miskien moet jy jou eie hardkoppigheid, jou eie sinnigheid, jou eie plannetjies los, jou eie geld maak kasteeltjies
Nou ek drome los. En toe ek nou worship, toe dink ek aan die man wat na Yeshua toe kom, toe sê hy, wat moet ek doen om die ewige lewe te beerwe? En Yeshua sê vir hom die 10 gebooie en hy noem allemaal op. En Yeshua sê vir hom, gaan verkoop alles. Gaan verkoop alles. Het geld vir jou te belangrik geraak? Het jou kingdom te belangrik geraak? Gaan verkoop alles. Gaan verkoop alles. Kom volg my. Wat vir my so sad is, Jonas sal eerder self doodgaan as om te sien dat Nineveh gered word. Jy sien die wys hoe jy Abba Vader gehoorsaam reflekteer wat in jou hart ingaan. En daarom kan ons nie anders as om vandag op hierdie dag van versoening te sê, maar Abba, hier is my hart. Hier is my hart, Abba. Is ek besig om die doel te leef wat Abba Vader vir my het? Is ek besig om die opdrag wat Yeshua vir my gegee het, is ek besig om dit te leef? Of hardloop ek Tarsus toe met my eie plannetjies? My eie kingdom wat ek bou? Let wel, Jona het gesê, hy was Abba Vader ongehoorsaam. Maar Jona het nie repent nie. En Jona 1 vers 12 sê, Jona neem my en gooi my man die see, dan sal die see om julle heen bedaar. Julle sal vrede hê, gooi my in die see, want ek weet, dat om my ontwil hierdie groot storm oor julle gekom het. Is dit jou keuse ook vandag soos Jona? Of gaan ons vandag sê, Abba, is vir Sondag, asseblief, Papa God, daar waar ek die purpose wat hy vir my lewe het, en die opdrag wat hy vir my geet nie uitvoer nie, daar waar ek my eie plannetjies maak soos Jona, daar waar ek Tarsus toe gaan, Abba, ek kom gee dit vandag vir jy, I'm guilty as charged. Ek is skuldig, Abba. Ek gee vandag vir u oor, nie in die gee net van hier, sê dit nie, ek gee dit oor, want ek gaan daadwerklik een verskil maak daaraan, ek gaan dit nie meer doen, soos wat ek het gedoen het nie, ek draai 180 grade om, ek skuif van Tarsus, na Nineveh toe, ek gaan nie een tree verder Tarsus toe nie, nie nog een klein bykie nie, met alles in my, gaan ek terug Nineveh toe, in die opdrag, en in die stap, in die wandel, saam met Abba Vader, Kan ek jou vraag as jy terugkeer vandag na Abba Vader se weet hoe jy die kies? Jy het nog steeds 'n skepingsdoel? Jy het nog steeds 'n opdrag hier op aarde? As jy waarlik berou het, en jy kom achter, maar Jesus, ek het hierdie skepingsdoel, ek het hierdie opdrag van Yeshua, maar ek is nie regtig aktief betrokke nie, ek het nie die skoene van bereidheid aangetrek nie, Kom ons sit dit by Abba se voete. Want hy wil hê ons moet saam met hom wandel. Hy wil hê ons moet hom intiem ken. Vandag is 'n dag van versoening. Vandag is 'n dag op die boot soos wat Jona gehad het. Jy het 'n keuse, gaan jy net besef, okay, ja, ek was ongehoorsaam. Of gaan jy daadwerklik vandag sê, Abba, I turn around. Ek draai om vandag. Gaan ons op ons aangesig neerval. Wat het gebeur met die verlore seun? Wat het gebeur met die verlore seun toe hy terug aan huis toe? His daddy was waiting. His daddy was waiting. Hoe lang wag Papa God vir jou? Hy het 'n purpose vir jou. Hy het 'n doel vir jou lewe. Jy is nie niks werd nie. Jy is 'n koninklike priesterdom. Jy is waardig. Jy is uniek, jy is kosbaar.
Papa God kyk uit vir jou. Will you run into his arms? Andre het my nou die dag het ware ding geleer, die enigste plek waar jy leer van Abba Vader wat hardloop. Het jy al gehoor van Abba Vader wat hardloop? Is hier so by when you turning back home. He's running towards you. Hy hardloop na jou toe. Hy het 'n purpose vir jou lewe. Moenie worry oor jou finansies nie. Moenie worry oor just follow him and trust him. Yom Kippur hierdie jaar is 'n roeping om klaar te maak met my way. Klaar te maak met sonde en ongehoorsaamheid. En om te doen dit waarvoor Abba Vader my en jou roep. Kan ek jou laaste ding vra, wat is Abba Vader se wil? Want baie keer sê mense vir my, maar ek weet nie wat is Abba Vader se wil nie. Skryf dit neer, memoriseer dit. 1 Timoteus 2 vers 3 tot 4. Want het is goed en aangenaam voor Jotai waarby ons verlosser, of Yeshua ons verlosser. Want wat wil hy? Hy wat wil hy dat alle mense gered word en tot kennis van die waarheid moet kom. Abba Vader se hartsbegeerte is dat almal gered moet word en dat hulle tot die kennis van Abba Vader se waarheid kom. Ek en jy kan uitgaan en ons kan sy woord gaan verkondig, ons kan Yeshua gaan verkondig en ons kan sy waarheid gaan verkondig. Dis Abba Vader se wil. Wat doen ek en jy met sy wil? Is jy soos Jona? Of gaan ons vandag terugkeer en sê, Abba, dankie. Dankie, Yeshua. U betaal waarlik vir my sondes vandag. En ek wil nie net sê, ek is sorry, so in die gang verby stap nie. Ek wil waarlik sê, Terry, I want to give you my all. Ek wil u my alles gee. En ek wil as ek sien, as ek sien jy hardloop om my te kom onthels, maar ek hardloop nog vinniger. I want to be in your arms. Ek wil nie teenwoordigheid wees. Ek wil saam met u stap. Maar ek wil niks doen sonder u nie. Niks doen sonder u nie. Ek wil nie gaan as u nie saam gaan nie. I want to go where you go. I want to stay where you stay. Ek is Jona. Identifiseer jy jouself in Jona? Ek leer in een van die profete wat ek nie opgenoem het nie. Leer Abba Vader vir my hierdie amazing karaktereienskappe van iemand wat Abba Vader wat gekenmerk word Johannes die Doper. Hy het drie kenmerke gehad van dit wat Abba Vader behaag en daarmee sluit ek af. Johannes die Doper was gehoorsaam aan sy roeping, nommer 1. Johannes die Doper was vervul met die Heilige Gees, nommer 2. Johannes die Doper het selfbeheersing gehad. Hy was selfbeheerst. Johannes die Doper was nederig. Hy sê, ek is nie eers waardig om my konings skoene riem vast te maak. Johannes die Doper het wat verkondig? Die lig is op pad. En hy het baie mense gewen vir die koninkryk van lig. Op hierdie dag van versoening, wat kies jy, Jona? Of Johannes die Doper? Kom ons bid saam. Ons almagtige Vader, Papa God, dankie vir u liefde. Dankie vir u goedheid, Abba. Dankie dat u, Abba, u is 'n genadige en 'n barmhartige God. Abba Vader, u is lankmoedig en groot van goedertierenheid. U is een wat berou het oor die onheil. En Abba, ek kom vandag met 'n gebroken hart na u toe en ek sê, ek is jammer, Abba. Ek is jammer dat ek hier ongehoorsaam is, dat sekere dinge in my lewe te belangrik geraak het,
was om die purpose en die roeping wat U vir my het, Abba, uit te leef. Abba Vader, vergewe my dat ek my steer aan mense wat my wil terughou. Vergewe my dat ek my steer en offense vat aan mense wat my wil breek om nie dit te doen waarvoor U my geroep het. Papa God, dankie dat U vandag vir elke een van ons wat terugkeer, dat U ons tegemoet hardloop, Abba. Dankie dat U vir ons wag, Papa God. U is waarlik barmhartig, U is genadig, U is lankmoedig. U is groot van goedertierenheid. And I love You, Dad. En ek wil saam met U loop elke step of the way. Vergewe hierdie eie sinnigheid, hierdie hardkoppigheid. Ek kom lê dit neer. Ek wil klaarmaak dan. En wat ook al my breek, om in hierdie roeping te stap, om U te verteenwoordig, om U teenwoordigheid te dra, waar ook al ek gaan, om hierdie gesag op te vat wat U vir my gegee het, om hierdie vrug te dra van U, om te groei in U, Abba. Om hierdie priesterskap dit te doen waarvoor U my geroep het. Abba, as daar enigszins iets in die pad staan vandag, kom leg het neer, ek wil klaarmaak daarmee. Dankie vir U liefde. Abba Vader, ek wil net vra, Vader, ons is in 'n verbondsvernootshouding, U het gesê, ek moet hierdie woord bring. U het my die krag gegee, dis U woorde. Maar nou wil ek na U toe draai, Abba, en ek wil vra, U is die groter verbondsvernoot. Kom raak nou elkeen van ons hier binne aan. Kom raak ons aan, Abba, dat ons net voor U sal kniel. Dankie Vader. Dankie Papa God dat ons terug kan keer na U toe. Ek wil ook sê dankie. Dankie vir die storm. Dankie dat die storm daar is. Dat ek tot my sinne kan kom. Maar Abba, dankie ook vir hierdie dag van versoening waar ons as al die kinders by mekaar kan kom en U kan aanbid, Abba. Abba, ons wil net op U weer wandel. Vergewe ons ongehoorsaamheid. Vergewe ons sondes. En Vader, nou wil ons kom en ons wil vra, Abba, U sê op hierdie dag, op hierdie feestdag, wanneer ons U shofar blaas, en ons roep U aan, daar is U. En dan sal U hierdie geveg veg. En daarom kom ons nou, Abba, en ons gaan die shofar blaas, ons gaan U aanroep, Abba, dat U elkeen van ons harte sal kom aanraak, en dankie vir die bloed van die lam, dankie Yeshua dat U betaal het, dankie dat U my sondes, my ongehoorsaamheid op U gevat het, dankie dat U my armoede kom ruil het vir rykdom, want my rykdom is in U, Abba Vader, dankie Abba, mag hierdie vir jou soet geer wees, Abba, ons wil U loof, en ons wil U prys. Ek bid dit in Yeshua se naam, die seun van Jotewabe. Kom ons worship saam. And I am your father, spend time with me, my sons and daughters, whisper I love you, it rings forever, drink up my love, cause nothing is better. I sing and dance when I'm thinking of you, and I'm always thinking of you.
You'd sing and dance when you think we knew what I made you to do. Father, spend time with me, my sons and daughters, whisper I love you, earrings forever, drink up my love, cause nothing is better. I'd sing and dance when I'm thinking of you, and I'm always thinking of you. You'll sing and dance when you think of me, that's what I want you to do. Thinking of you, and I'm always thinking of you. You'll sing and dance when you think of me too. It's what I made you to do. Soft you.
ons is. You were lost. You were lost. And I saw you. Dankie Vader dat ons so saam kan. U kan aanbid, Abba, daarom wil ons net inval saam met broek en net om verander hierdie Ninive. Turning toward you, compassion molded you. Will you heed the warning? Fall on your knees, tear down your idols. Will you choose surrender? Will you choose survival? Call on His name, turn from your violence out of the ashes, He will revive you. God have mercy. God have mercy. I know you are a gracious God. I know you're slow to anger, but I misunderstood. Forgive me, God, for running. You said the ocean, still I repair. My heart wasn't open, but when I prayed, you were there waiting. I made a vow to speak your salvation. Nineveh, oh Nineveh, the Lord is turning toward you. Holy Spirit, help me see where there is Nineveh in me. Once more, God have mercy. Perfect priest and king, Christ became the reckoning. In His body all my sin, now to all who trust in Him. God has mercy. Oh, God have mercy on me. The Lord is turning toward you. The Lord is turning toward you. The Lord is turning toward you.
Dankie, Abba Vader, van vandag. Dankie dat U na ons toe draai. Dat U hierdie afspraak het vir ons, Abba Vader, en dat U ons, dat U woord sê, as ons U nader, dan sal U ons nader. Abba Vader, U is waardig. U is heilig, Abba, heilig, heilig, heilig. Abba Vader, U is genadig. Abba Vader, U is barmhartig. U is lankmoedig. En U is groot van goedertierenheid. U is die een wat berou het oor die onheil. Vader, vandag kom ons met gebroken harte na U toe. En ons vra, Abba, vergewe ons, Papa. Vergewe ons ons sondes, vergewe ons dat ons soms as die kinders U so teleerstel. Ons wil daardie skepingsdoel leef wat U vir ons elkeen het en die opdrag wat ons koning Yeshua vir ons gegee het. Ons wil terugkeer na U weë en in U weë wandel. Where you go, I go. Where you stay, I stay. Ek wil net gaan waar U gaan. Dankie vir U liefde, Abba, dankie vir U goedheid. Vader, ek spreek soos wat U sê in Numeri 6 en gehoorsaamheid net hierdie blessing uit oor U kinders. Varegha Adonai Vishmarecha. Ya er Adonai Panavilecha Vichoneka. Yesa Adonai Panavilecha Viasimlecha Shalom. Abba Vader sê, hy sal jou seën en hy sal jou behoed. Abba Vader sê, hy sal sy aangesig oor jou laat skyn en hy sal jou genadig wees. En Abba Vader sê, hy sal sy aangesig oor jou verhef en hy sal vir jou shalom vrede gee. Ontvang dit in Yeshua se naam. Amen, amen, amen. Baie dankie julle. Shabbat shalom.